eienskappe van Wichita. Wichita het 'n baie hoë opbrengs, kom baie vroeg in produksie, het hoë uitopersentasie en baie hoë produksie ook. Die een negatiewe ding van Wichita is hy is gevoelig vir sinktekort. Sinktekort kom gewoonlik voor in jou westerse hoë pH gebiede. En dit het nie net te doen met die pH van die grond nie, maar ook die hoeveelheid kalsium wat in die grond voorkom. So in jou, wat die Engelse van praat, hulle praat van calcareous soils, daai gronde vang jou sink vas tot so 'n mate dat die boom die sink nie kan opneem nie. So jy moet by Wichita veral, moet jy absoluut seker maak dat jou sink bespuitingsprogram reg is. En wat 'n baie interessante nuwe wending in die bedryf is, is EDTA sinksilaat wat nou deesdae beskikbaar is, wat 'n mens as 'n grondtoediening kan toedien en wat nie vasgelê word in die grond nie. Ek self het laas jaar vir die eerste keer EDTA sinksilaat gebruik op my hoë pH gronde in Craddock met ongelooflike resultate. Jy weet, die bome het in 1 jaar totaal en al omgedraai en sinktekort het letterlik verdwyn. Dit is 'n redelike duur proses. Op volwasse bome kan dit jou tot R5000 per hektaar kos, maar as jy dit omreken na hoeveel neute per hektaar jy ekstra moet verdien of ekstra moet produseer, is dit 'n druppel in die emmer. So as jy enigstens raad wil hê, verder raad wil hê oor pekan cultivars, aanbevelings, boord uitleg of enige pekan inligting oor die algemeen, kan jy my gerus kontak. Onvoorsien bome, ons het redelik baie bome nog beskikbaar, Wichita bome beskikbaar vir die jaar wat kom. Maar ons produseer ook al die verskillende kommersiële cultivars wat in Suid-Afrika beskikbaar is, word deur ons geproduseer. Ek self het genoeg pekan grond, laat ons ook baie praktiese ervaring optel en dit wat ons in ons, op ons eie pekan plase gesien het, dit kan ons deel met ons kliënte. Ek is Heiko Meyer van Peak & Pro Nursery en ons produseer al die kommersiële cultivars wat in Suid-Afrika beskikbaar is.